Hallo, ekskuus, die sein het ons bietjie daarso onderbreek. Hallo en welkom by Farmspace. Ons is hierso nog steeds by NAMPO ALFA 2023 in die Nutrifeed-saal, so op die ander punt van die Nutrifeed-saal. En ons gaan nou praat met John van MaPa Cleaning Technologies oor hulle skoonmaaktoerusting en hoekom kwaliteit alles wat hulle aanhou en hoekom dit vir hulle so belangrik is. Kom ons hoor bietjie meer. Ons sê John, gaan dit goed? Ja, goed en self. Welkom hier by ons. Dankie. Baie dankie. Ek sien dit is warm hier so by die deur, maar jy het daarom die misters aan. Ja, sê presies. Dis die ideale ding vir jou hoenderplase en vir jou restaurante. En vir jou warm stalletjie. Daar sê exactly. So kom ons begin waar het MaPa begin? Wat doen julle en waar is julle plek in die bedryf? Geen probleem nie. MaPa is so 25 jaar terug gestig deur meneer Dal wat die pressure washers begin bou het. En hy het natuurlik 'n groter mark gesien met skoonmaak en ons het toe begin met chemikalieë, brushware en stofsuiers, scrubbers en so voort. Alles onder een dak wat jy kan koop om jou plek skoon te hou. So jy sê dis air brushers, high pressure washers, en brushers en allerlei stofsuiers, enigiets. So ek sien net airbrush, ek sien net julle, hoe kan ek nie daai ding uitspreek nie? Pressure washers, hierso. Ja. Maar is 'n bietjie, wat is hier in die voor? Dit is 'n pot foamer. Dit is wat ons gebruik natuurlik om enige chemikalie wat jy wil sanitize of skoonmaak, sou jy dit wil hê om te kleef teen die dak of die muur. Jy sit jou chemikalie mixture hier binne in. Jou kompressor connect jy teen hom. Ja. Maak hom vol lug, disconnect, jy vat hom op 'n plek met 'n foam, jy kry 'n roomfoam, jy los dit en hy word skoon. Hy word nie hard nie, hy bly sak. Hy maak skoon. En dan het ons ook hierdie pressure washers hierso. Jy sê daai het my nou gesê daai silwer enetjie, dis nou vir hoenderhuise. Dit is korrek. Dit is 'n chicken toy. Jy kan dit met 'n water sit. Die lengte te hele hoenderhok, ja. Jy kan mooi skoon. Hy is net so klein dat 15 liter per dag en jy kan verskillende lengte en hoogte gebruik om gemaklik te spuit om plekke in te kom waar jy wil inkom. Korrek, ja. Heeltemal. Ja, goed man, en dan julle het ook gepraat van julle dat julle spesifieke chemikalieë doen ook. Dis korrek, ja. Spesifiek vir skoonmaak nou en vir disinfection en ons het ook 'n groot variëteit van chemikalieë vir hierdie sektor ook. Enige produk 5 liter, 25 liter, 200 liter, 300 liter tanks. So julle is dan baie betrokke met hierdie manne, so presies so met die hoenderplase wat so biosekuriteit vir hulle so belangrik is. Hulle moet met MaPa kom praat om hulle te help. Ja. Definitief. Vir ons skillende brushware en wat is daai? Kom wys ons 'n bietjie daar. So sien dit lyk so kersbosboom. Hier is ons skillende brushware natuurlik wat hulle HACCP approved nie. Sodat jy spesifiek HACCP approved, ja. So jy sê blou, rooi, geel wat ook in die kleur is en dit beteken by die verskillende punte nou ja. Jy het byvoorbeeld geel vir jou badkamers, rooi vir jou kombuis. Ja. Okay, nee, goed so. En jy het nou gepraat dat julle is gestasioneer in Centurion. Dis korrek, dit is 'n businessplek en wat ek wil sê is ja, en so hulle kan met julle kom praat daar. So en dan 'n ding wat die ouens altyd oor praat is hulle koop nou hierdie ding en dan breek hy. Jy het nou vir my gesê dis maar eintlik meer die ou wat die ding nie laat diens nie. Korrek, ja. Pressure washer, elke hoe lank moet jy hom nou diens? Dis nou so asof hy kilos op het. Wat ons gewoonlik doen, die eerste 50 uur bezig is die skoonmaakstoppers gehad, dan word dit oorgetree in die inspection commission. Hoe bring ek hom dan na julle toe? Ons kan dit op Saterdag doen. Ek as julle kom uit. Ons het produkte vir Saterdag gehad op Saterdag. Dit sluit die notificatie wel uit en op Saterdag. Ja, die machine wordt bij 50 uur per week gebeurd. De eerste en de laatste is voor elke 3 uur. Oké, maar stel voor, zoals hy daar breek, kan julle nou nie, dat kan nie help nie, ja. Okay. En hierdie misters wat jy hier buite het, wat, dis ook julle sinne? Yes, dit is, kan ons begin buite ja, kom ons staan hier buite. Hierdie mister is natuurlijk gedefinieerd vir die werkplaas en vir die restaurante. Dis nou hierso so, kyk hoe blaas hy, ja. Hoenderplaas is gewoonlik aan die buitekant van die hoenderplaas. Dat dit net en dan hardloop hy nou hierso met hierdie hele
70 jaar 3 liter per minuut. Dis hy gooi, ja. Hy gooi vel. Goeie kwaliteit. En het werk vir die applikasie op die Vir die werk. En wat is hierdie masjien wat hier langs ons staan? Hierdie is 'n drywitte unit. Dit is 'n petrolunit. Hy kan 70 liter drywitte los en model om die Hy neem jou skoon te maak. Petrol aangedrewe 23 horsepower. 500 liter tank. Hy kom ook standaard met 'n 10 meter hose en 'n kompleet gun vir washdown en daar's nog 'n hele klomp ander opsou. Hierdie is dalk iets waarna die ouens moet kyk as hulle een all-round ding wil kry. As hulle wil dry en skoonmaak, al die tipe van goed, ja, korrek. Okay, nee, mooi man. Dankie Jean. Dankie vir julle Sterkte tyd. met die res van julle skou, hoor. Dankie. Was hy. Dit was Farmspace hierso by die Nutrifiets saal. As jy in die bedryf is, veral die hoenderbedryf, kom maak dit raak en praat met hierdie manne, kom hoor hoe hulle julle lewe vir julle kan vergemaklik. Mens wil nie spyt wees nie. As jy nie weet waar ons nou was nie, laai die app af, NAMPO ALFA app. Stel dit op julle roete en dan kom besoek julle. Kom praat met Jean, hy's lekker vriendelik. Daar's hy, totsiens.